Team Joe Slovo. Team Joe Slovo, dankie my bro. As dit die team van Joe Slovo, Van hulle. Joe Slovo, dan is dit van, wat is die Joe Slovo in de Blikkiesdorp? So, ons gaan almal saamwerk hier. Sien hier is die manne nou hier self, né? Ons gaan saam met die mense werk, laat ons ons gemeenskap oorvat weer met die leiers hierso. Ons leiers is in agreement. So, julle hoef nie vreesend te wees nie. Ons gaan 'n lekker meeting roep en sort ons die ding uit. Maar julle moet saam met ons staan, sodat ons vir hulle ook kan laat empower, laat hulle kan lekker geldjies pay. Die manne wil pay, die manne wil geld te pay. So ons gaan sit met die regering self en dan. Right, ons is nou hier by die Civic Center, soos julle kan sien. So die gebou is in 2020, net na COVID-19, het is so, ja, het hom so gevandaliseer. Sê vir my gou, hoe dink jy, wat maak dat die gebou so lyk wat hy nou lyk? Weet jy wat, ek wil nou nie die wil ek bespiegel nie. Maar ek meen was sekuriteit gewees. As in, Kyk net na die plek. Die moment die sekuriteit weggevat word die by die plek, dan word die plek so gewendelies. En ek meen van gemeenskaplede en gemeenskapleiers wat sien word die plek gewendelies en niks doen nie. En nog aan die goeie aankoop op. As hulle? Ja, dan kom het nog Dankie, vader, dankie, vader. Ah, hoor julle. Alles by hulle. Ah, hoor julle. So materiaal. Maar môre is hulle praat die gangsters wat die plek so gemaak het. Daar hoor julle nou self, daar, wat kom uit die man se mond Kom uit. hulle wendelies so wat weer gaan net weer kinders en dan pay hulle af en af. En pa julle weer af en aan. Kinders by hulle, dan word hulle maar net weer vir dan staan vir 3 jaar weer gewendelies. Sien julle dieselfde goede wat ek praat, praat die man. So wie, waar sien julle die ding van die ding wat gebeur in ons gemeenskappe? Al ons fasiliteite word gevandaliseer en dieselfde kopers as die gemeenskapleiers op die einde van die dag. Groot vensters by hulle huise. Groot vensters. Groot grille by hulle huise wat. Ah. Kyk, hier is die manne. Hulle praat nie dit, hulle soek dis hulle. Hier is die manne. Manne, soek julle werkgeleenthede. Soek julle werkgeleenthede. Ja, dis jong manne die wat wil werk. Hou gou die ding so vir my. Hou een so. Hou dit so dat ek saam program staan. Right, nou, ek saam met die brede hier net. Right, nou. Leiers, is 'n skande voor God om te sien wat ons jeugdiges deurgaan nie. En soos julle nou gehoor het, was jy die lede om te sê dat is dieselfde gemeenskap wat die ding afbreek. En is nie net die civic center nie. Ons het nou deur die huis ook geloop, julle het gehoor, dieselfde ding word daar gepraat. Ek sit die woorde in Prok se mond en ek sit die woorde in een van hulle se monde nie. Verstaan? Ons moet maar net realisties is. So Prok sê dat die gesellige gemeenskap breek dit af. Nou ons gaan baklei om seker te maak dat miljoene rande gaan beskikbaar moet gemaak word sodat ons hierdie fasiliteite kan terugkry en iets groter maak met dit, sodat ons 'n skills developing center kan maak en dat dit ons groter kan maak sodat ons die manne kan help, verstaan, om uit hulle omstandighede uit te kom. Want soos julle gehoor het, Prok sê stryd. Soos ek wil net hê jy moet dit weer duidelik maak en dit weer duidelik sê wie is agter die ding wat hier gebeur. Gemeenskap gemeenskap. Want op een van die dag, as jy by die gemeenskap is, dan is jy omgaan, dan kan jy groot vensters, groot grille wat gejekte moet toegemaak is. En as die mense kom van oversight en jou vra, maar so, dan maak ek kom dan hier is ook gangsters. Gangsters het nie tyd, want as mekaar mooi verstaan, jy verdedig die gangsters. Ek soek nie meer, ek soek die gangsters nie. Maar hulle beste drugstok en defense vir oversight is gangsters. Gangsters het nie tyd om stene aan te dra nie en hulle af te steel nie, terwyl hulle moet guns skiet en rondkyk rondom hulle lewe, te beveilig nie. So hou op vir mense sê is gangsters wat die civic toe slow op in die lys. Ons het kyk tyd op ons hande nie. Sulke kak nog. Nie dat ek defend gangsters nie. Ons soek die gangsters Ons nie. soek die gangsters nie. Die manne soek die gangsters nie. Dis waarom ons aan baklei dat ons weer begin as ding staan maak om te sê bestudeer 'n 100 miljoen rand. En sit dit in die, dan vat ons al die gangsters as julle minder gangster probleem van julle as die gemeenskap en sê kom ons demonstreer iets in Uitenhage. Julle sê julle het 'n probleem met gangsters. Ons gaan al die gangsters dan gebruik en dan registreer ons hulle besighede en dan leer ons hulle aan om die compliance te doen. Dan vat ons hulle deur die hele proses vanaf die CIPC documentation, BEE certificate, ons leer vir hulle aan hoe om compliant te is. Verstaan? En dan gee ons hulle workshops om vir hulle te wys hoe werk 'n bill of quantities en hoe moet pryse, die item list, al die dinge gaan ons leer vir hulle. So maak 'n 100 miljoen rand beskikbaar vir die hele Uitenhage en dan roep ons al die mense wat julle sê is gangsters, van julle moet julle volgens julle sê hulle is gangsters, dan gaan ons met SAPS sit, dan moet SAPS ons 'n report gee. Wie is die gangsters dat hulle na toe verwys? En dan gaan ons saam met daai mense weer, dan staan ons op en dan stabiliseer ons 'n platform om te sê kom gesamentlik as 'n gemeenskap met die gangsters wat julle sê is gangsters, want die gangsters is ons kinders. Die gangsters is my pa's, my broers, my neefie. Die gangsters is ons kinders. Hou op laat ons vinger verwys, man. Kom soos ek uit, dan maak jy 'n voorbeeld met hulle, soos kan julle sien ek sê hulle om vir julle te bewys dis ons kinders die. Ek kan nie vir hulle afskiet nie en dan wil ek vir hulle sleg praat nie. Dan gaan dit verkeerd wees aan my nadat ek ook daar by die omstandighede uitgekom het. So hier's 'n groot voorbeeld vir julle. Sorry. Ons sê is dieselfde gemeenskap wat hier afbreek. Nou ons sê vir die gemeenskap, support ons. Ons wil seker maak die word 100 miljoen of 150 miljoen gebestudeer hier alleenlik. En dan demonstreer ons dan self rondom die geleentheid wat ons inskep. Wat maak die manne met daardie geleentheid? So stem julle saam as ek vir julle vra om saamlik te werk om te sien dat die ding moet gebeur vir julle? Stem julle saam? Julle stem ook saam dat julle drugs verkoop vir 'n living. Is dit so? Vir 'n living. Herken julle dit? Herken jy verkoop drugs vir 'n living? Hulle lank aan myne gepunt ek die tronk het. Daar sê nou ons moet nie skaamteloos is om te sê wat doen ons vir 'n living nie. Want daar is nie geleenthede nie. En sekere van julle rook drugs, né? Om julle te kan, van julle is depressed en nou gaan julle in daai rigting en dit is hoe ons ook maar geld maak onder mekaar. Hy is die pattern in ons gemeenskap. Hy is die illegal activity in ons gemeenskap. Ek roep uit na die breë gemeenskap van Uitenhage. Dis ons kinders die. Hulle nodig vir ons. Hulle nodig vir ons. Dis 'n ander man, dis 'n ander man en 'n ander vrou se kind. Dis 'n ander auntie se kind en 'n ander oom se kind. Dis 'n ander as meisie se suster en se broer. Verstaan? Hulle nodig ons om saam te werk sodat julle vir hulle kan ondersteun. Kom te samelik kan ons dit doen en ons kan vir hulle. Dit gaan nie oor ons op die einde van die dag nie, maar dit gaan oor die generasie wat opvolg sodat ons 'n ondersteuningsstelsel kan hê op die einde van die dag vir hulle loopbane, van as hulle uit 'n matriek is, dan moet jou kind 'n driver's license hê. So laat ons daai implementeer. So wanneer jou kind klaar gematrikuleer het, jou kind het 'n driver's license. Jou kind kom na ons toe en sê sy moet 'n preference of hy moet 'n preference hê. Wanneer jy 'n ondersteuningsstelsel het, dan hoef hulle nie onbewus of onseker te wees wie hulle wil wees in hulle toekoms vorentoe met hulle loopbane nie. Want dan sê ek soek 'n Libië of ek wil na Volkswagen toe gaan, kan ek 'n skill aanleer daar, kan ek 'n ingenieur bekom of kan ek bestudeer in daai kategorie en ons kan vir jou 'n stipend, 'n internship, 'n apprenticeship of 'n bursary gee. Dit is wat kan gebeur vir Uitenhage. Skrik wakker, Uitenhage, man. Stop met wat julle doen en create in ons gemeenskap. As julle wat dit kan draai en die geleentheid nou is nou met die 4de November, vote, dan vote julle vir die kinders om uit hulle omstandighede te kom. Vote vir die kinders om hulle by te staan. Vote vir die kinders en vir die manne hierso om seker te maak hulle kom uit hulle omstandighede uit. Want dieselfde politicians kan nie eens julle ligte aansit nie. Dieselfde politicians kan nie eens julle water hierso nie. Ek het julle deurgevat deur die hele Joe Slovo. Julle kan sien hoe word ons gemeenskappe gevandaliseer. Dis die resultate van die politicians. So ek vra aan, vote vir ons hier en ons kan seker maak ons verbeter ons omstandighede en ons verbeter ons gemeenskap en ons beveilig onsself. Die drugs gaan verkoop word. Nog one way. Maar wat ons kan doen, ons kan die gunskietery stop. Dit is nou die negotiations wat ons het. Die gunskietery gaan ons stop. Ek het met die ander groepe gepraat. Daar's net een uitstaande, soos ek gesê het, ek noem nie name nie. So, dis actually die eerste lede wat ek kom ontmoet het toe wat ons die party stig met die ander manne, né? Dis die eerste meeting en ek is verbaas, kyk waar eindig ek op, is die laaste. So ek het oopgemaak met hulle, ek het toegemaak met hulle. So ek het reg oor Nelson Mandela Bay gegaan en ek het al die gangsters gebenader en almal is in. Maar die gangsters is nie gangsters nie. Ek sê altyd ons is nie gangsters nie. Julle weet wie julle is. Julle is mense wat 'n roeping het op julle. Ja, daar's iets binne in jou in prop. As iets binne in elk van hulle wat net weggesteek word en wat die enemy probeer oorrompel en omstandighede maak dat hy ding ons blind maak. En dis waarom ek ook, was beroof vir 30, 40 jaar en ek voel so proud op myself omdat ek 'n president is van 'n national political party. Nou my naam dra krag op die grond. Nou ek gaan nie krag weggooi nie nadat ek weet julle kan dan die krag ook stoot soos ek kom stoot, verstaan? Want dit gaan koud is aan my as ek verby kyk verby julle en ek gaan bou vir my lewe, maar ek kyk nie waar vanaand af kom ek nie. Ek herken wie is julle, man. Ander politicians gaan nie die ding doen nie. Verstaan? So laat ons saamwerk, laat ons saam bou. Ek gaan saam julle baklei die wedstryd. Ons gaan seker maak ons maak die main target dat ons kan werkgeleenthede skep. Ons sal saam met die polisie sit. Ek is nie 'n pimper nie. Ek werk nie met Mapusa nie. Ek stry vir Mapusa al die jare. So ek gaan met Mapusa sit, met die teenwoordigheid met al die leaders, dan gaan ons hulle stry sê, kykie. Hulle gaan nou vir ons sê hoe moet ons staan? En moet hulle vir ons 'n report gee, die gemeenskapsleiers moet aan boord kom, so dan vat ons dit daar vandaan af en ons gaan sit. Oor 2 maande is ek die mayor van die stad. Oor 2 maande, hoor julle my wat sê? Dan sê ek die mayor van die stad. Dan gaan ek nog altyd kom staan met julle. Ek gaan nie vir my gaan vlees hou en gaan nice hou nie. Ek gaan vir julle kom eers roep en sê kom sit saam met my by die city hall. Ek moet weet waar vandaan af kom ek. Dis waarom ek kom na julle toe om te vra vir julle dat julle die ding moet support, ouens. Los die gunskietery, los die afkrakery met die mense by die gemeenskap. Ek weet die drugs is 'n ding wat by ons is. Ek keer dit nie goed nie, maar dis die ekonomie, dis die aktiwiteit wat ons het in ons gemeenskap. Ja, dit is die waarheid. Ons kan dit nie draai nie. Verstaan, maar die wat ons nou het as 1812 gaan ons begin saamwerk en vir die next 5 jaar, 10 jaar, 20 jaar, so kan ons ons omstandighede verbeter. As hulle daai net, my bro. Daar sê baie dankie.